Dis vir my nog lekker om met boere van alle geure en teure te kan besigheid doen. Dis van die min industrieë wat ek nog beleef het waar jy nog handskud oor transaksies. My naam is Gerrit Maritz, ek is die area bestuurder vir Lewende Hawe in die noorde. Dit is alles noord van die Oranje rivier. BKB glo in ons infrastruktuur vir ons diere eerstens en vir ons kliënte te gee wat ons kopers en verkopers is. Saam met dit loop ook dan baie streng biosekuriteit maatreëls. So die boere kan gerus wees dat BKB alles in hulle vermoë doen om die plek veilig te hou. Ons glo in inklusiewe veilings, inklusiewe besigheid. Groot deel van ons mark is ook die ontwikkelingslandbou. In areas soos Josini, ons hou groot veilings daar. Een van ons groot mededingende voordele in die lewende hawe industrie is dat BKB betaal die volgende dag die kliënt uit. Ons is 'n groot maatskappy, ons is gediversifiseerd, ons het 'n sterk balansstaat. So vir 'n boer gee ons ook daai vertroue en sekerheid dat hy sy geld gaan kry by ons. Ek wil net namens BKB vir die boere wat ons elke dag landwyd so mooi ondersteun sê, baie dankie. En asseblief, as julle voel daar buite ons doen iets verkeerd, praat met my mense, maar as ons ook iets reg doen, gaan vertel dit vir 1000 ander ook. Baie dankie.